baie welkom hier by M-Kids. Kom ons staan en dan sing ons lekker saam. Verhaal van Adam en Eva al so baie gehoor. Dis amper die maklikste om uit die kinderbybel te lees, want is sommer heel aan die begin. En is nogal entertaining ook. Ek meen, daar's 'n slang en die verbode vrugte wat nie geëet mag word nie. Het jy al ooit gedink aan die loneliness wat Adam en Eva moes ervaar het, daardie die reality van hulle keuse hulle getref het? Kan jy dink aan die regret, die selfverwyte, die skaam kry oor hulle swakheid? Bedoel, kan jy dink aan die woede vir hulle self en verander vir die ander een en dat hulle nie sterk genoeg was om mekaar te help nie? Ek bedoel, not a good space to be in. Ook het jy al iets soortgelyk gevoel? Kan jy dink hoe dit moet voel om te glo jy moet wegkruip van die een wat jy die liefste het en wie jy moet vertrou vir alles in jou lewe? Ek wonder vir wat het hulle regtig weggekry? Dalk vir die teleurstelling van God. Dalk vir die liefdeloosheid. Sou God baat bly? Dalk vir die gevolge van hulle aksies. Dit is interessant dat hulle daar in hulle wegkry plek die teleurstelling van hulle self moes dra. En die gebrek aan liefde vir hulle self moes hanteer en die gevolg. Die gevolg is hierdie loneliness, omdat sonde wat nie hanteer word nie, hulle laat wegdraai van God en in 'n eensame plek laat gevange bly. Kruip jy dalk weg omdat jy bang is, jy is nie meer goed genoeg nie, omdat jy nie kans sien vir die gevolge nie? Dis juist wat sonde doen. Het stamp en stoot jou in 'n gat en so dat jy voel dis waar jy hoort. Of jy kan hoor en sien hoe God
jou kom haal, daar waar jy struggle met alles wat moeilijk is, die skuldgevoel, die alleen wees. Jy kan sy hand vat en hierdie dinge, die sonde wat hierdie gevoel veroorsaak, hanteer. Want daar is 'n toekoms wat voor lê. Dis nie te laat nie. Waarom kruip jy weg? God soek na jou ook. Die slang was slimmer en skelmer as al die wilde diere wat die Here God gemaak het. Die slang het vir die vrou gevra, "Is dit waar? Het God gesê jy mag niks van die bome in die tuin se vrugte eet nie?" Die vrou sê toe vir die slang, "Ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin, maar God het gesê ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie. Hy het gesê ons mag nie daaraan raak nie, want dan sal ons sterf." Toe sê die slang vir die vrou, "Julle sal nie sterf nie. Ek is seker God het dit gesê omdat hy weet dat as julle daarvan eet, dan sal julle alles verstaan. Julle sal soos God word en julle sal weet wat is goed en wat is sleg." Die vrou het toe gekyk en gesien sy kan van die boom se vrugte eet en dit lyk baie lekker. Sy het nou geweet, die vrugte sal haar slim maak. Sy het van die vrugte gepluk en dit geëet. Sy het ook vir haar man daarvan gegee en hy het ook geëet. Toe verstaan hulle alles. En hulle besef toe hulle is kaal. Hulle het vye blare aan mekaar vasgewerk en hulle het daarvan kort rokke vir hulle self gemaak. Die mens en sy vrou het gehoor die Here God loop in die tuin. Dit was aand en die wind het gewaai en die mens en sy vrou het vir die Here God weggekruip tussen die bome in die tuin. Toe roep die Here God die mens en hy vra vir hom, "Waar is jy?" En die mens het geantwoord, "Ek het gehoor jy is in die tuin en ek het bang geword want ek is kaal. Toe kruip ek weg." Die Here God vra toe vir die mens, "Wie het vir jou gesê jy is kaal? Het jy geëet van die vrugte wat ek gesê het jy nie mag eet nie?" Die mens het gesê, "U het die vrou vir my gegee. Dit is sy wat vir my van die vrugte gegee het en ek het daarvan geëet." Die Here God vra toe vir die vrou, "Wat het jy gedoen?" En die vrou sê, "Die slang het my bedrieg en ek het geëet." Ek het altyd gedink dat die groot gevolg van Adam en Eva se ongehoorsaamheid was, dat hulle uit die tuin van Eden moes gaan. Daar is mos vir ons ook werklike gevolge vir ons aksies, wat maak dat ons met 'n nuwe, moeilike realiteit moet deel, selfs al is ons vergewe. Ek het eers later in my lewe besef dat die gevolg van die sonde vir Adam en Eva eintlik baie meer intens was en dat dit meer met hulle eie toedoen te doen het as God sin. Hulle beland in diep moeilikheid en groot eensaamheid waar hulle self van God vervreem. Dit kom nie van God se kant af nie, maar van hulle kant af. Want ewe skielik het hulle 'n klomp issues wat maak dat hulle voel dat hulle moet wegkruip. Ek is seker jy het ook al daardie gevoel gehad. Dat jy nie net kan sê wat jy gedoen het nie, want jy is net te bang vir jou ouers se reaksie. Ek dink dit breek God se hart nog baie meer as die vrug wat hulle verkeerdelik geëet het. Juist daarom kom God nader en soek na Adam en Eva. Hy soek ook na jou. Hy wil dinge nie los nie. Hy wil nie toelaat dat sonde 'n rif tussen jou en hom veroorsaak nie. Dis nogals iets om so aan sonde en vergifnis te dink. God red my van die eensaamheid van om sonder hom te wees deur my te vergewe. Ek kry 'n tweede, derde en 'n 100ste kans om so te leef dat ek nie voel ek moet wegdraai en op my eie koop nie. Want die realiteit is dat dit nie saak maak wat jy doen nie. Hy kom haal jou. Hy wil jou vriend wees. Hy gee om vir jou. Hy stel geen ultimatums nie. Hy dreig jou nie met wat jy verkeerd gedoen het nie. So ja, ongelukkig as jy jok vir jou ouers en hulle vang jou uit, gaan jy waarskynlik gehok wees. En as jy by 'n winkel 'n sjokolade steel en daai bieper dingetjie gaan af, sal jy waarskynlik in groot moeilikheid beland. Maar God gaan jou nie afskryf nie. Hy gaan jou vergewe en hy gaan jou kom haal waar jy is en jou nooi om weer te probeer en dit volgende keer beter te doen. As jy dit toelaat, gaan hy jou wys dat jy nie minder geliefd is nie. Hy sal jou herinner dat julle vriendskap nie verby is nie.
Hy het jou nog steeds so verskriklik lief. Hier is die bottom line. As jy verkeerd doen, erken dit. Wees jammer. Face die consequences en besef, jy is vergewe en steeds geliefd. Hy kom haal jou. Waarom sal jy bly wegkruip? Hy is dan so lief vir jou. Hallo julle, kom ons bid saam. Ag Heer, dankie dat ons hier kan saam wees en dankie dat ons meer en meer van U kan leer en U genade vir ons kan leer. Liewe Heer, ek wil vir U vra om met ons alkeen te wees, om U liefde te ervaar en te weet dat U daar is vir ons en dat U God is van genade en dat U ons vergewe en dat ons nie hoef skaam te kry as ons ietsie fout doen, maar dat ons na U toe kan kom. Ek vra dit in U naam en amen.